Ja, nee, hier op Yzerfontein se vismark word daar nou lekker gespook om die beskikbare snoek te kry. Hier's meer kopers as verkopers. En ja, die vorige lot het gegaan vir 130. Hierdie ou lyk my gaan 115 vat. Maar ja, dit gaan verseker op wees nou hier by R130 'n snoek. Want hier is nie genoeg snoek vir die al die kopers nie. Nou ja, as jy hierdie pos geniet van Yzerfontein, onthou om die video te like en subscribe gerus. En as jy die klokkie klik, dan kan jy gelat weet word van wanneer die pos sak hier op Yzerfontein.